Council. Thank you.
Jesus spricht der Herr in seinem heiligen Wort von den Tod und von den Ursachen des Todes. Römer 5, Vers 12. Wie durch einen Menschen die Sünde in die Welt gekommen ist und der Tod durch die Sünde, so ist auch der Tod zu allen Menschen durchgedrungen, weil sie alle gesündigt haben. Jedoch der Trost des Evangeliums, sagt unser Herr Jesus Christus, Johannes 11, 25, ich bin die Auferstehung und das Leben. Wer an mich glaubt, der wird leben, auch wenn er stirbt. Und wer da lebt und glaubt an mich, der wird nimmermehr sterben. Deshalb bezeugt der Heilige Geist von denen, die in Christus sind, und spricht durch den Apostel Paulus, hoffen wir allein in diesem Leben auf Christus, so sind wir die Elendsten unter allen Menschen. Nun aber ist Christus auferstanden von den Toten, als Erstling unter denen, die entschlafen sind. Denn da durch einen Menschen der Tod gekommen ist, so kommt auch durch einen Menschen die Auferstehung der Toten. Denn wie sie in Adam alle sterben, so werden sie in Christus alle lebendig gemacht werden. Dank sei dir, o Herr, hochgelobt in Ewigkeit. Ja, das wird die allmächtige Wahrheit um uns bemühende Bruder Siegmund Rudolf Friedrich Benecke ein Dirie lebe der Ruf. Laat uns sein Lecham in Gods Acker blas, so dat het weer tot aarde wordt, waarvan het geneem is. Aarde tot aarde, as tot as, stof tot stof. In die vaste vertrouwen dat ons beminde broer, nou ook in die hand van wie God geborgen is, neem ons afscheid. Jesus Christus zal hom uit die dode opwek, mag hij zijn genade aan hom betoon, in die laatste oordeel en om in die eeuwige heerlijkheid opneem. Amen. Die graf wordt nu gesluit. Die gemeente zing terwijl alle ander helft om die graf wordt gesluit.
Führe uns an die Kraft, bei der Kraft, die uns gibt. Wir können von der Überwindung geblasen, den Kreis. Luister ook nou naar die vertroosting, soos 1 Korintiërs 15 opgeteken is. Wat gesaai word, is verganklik, en word in onverganklikheid opgewek. Wat gesaai word, is gering, en word in heerlikheid opgewek. Wat gesaai word, is zwak, en word in krag opgewek. Een natuurlijke lichaam word gesaai, en een geestelijke lichaam word opgewek. Dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou anger? Die anger van die dood is die sonde. En die sonde kry sy krag uit die wet van God. Maar ons dank God, dat hy aan ons die oorwinning gegee het, deur Jesus Christus, die Here. Laat ons nou ook ons geloof bely, die christelike geloof, waarin ons broer, deur die heilige dood in die liggaam van Christus opgeneem was, en ook ons vertrouw dat ons eendag vervolmaak sal word. Wir bekennen zusammen unseren Glauben. Ich glaube an Gott, den Vater, den allmächtigen Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, Gottes eingeborenen Sohn, unseren Herrn, der empfangen ist von dem Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, dein Reich erscheinen lassen, auf dass wir mit allen, die von hier scheiden, deiner großen und unvergänglichen Herrlichkeit sehen, durch Jesus Christus, unseren Herrn. Amen. So nehmen uns Abschied von uns Bruder, die von Benike, die uns lieb gehabt, der Christus respektiert und ihre Liebe und Respekt verder an uns anzutun. Jeder, für wie er lieb gehabt hat, dank om vir die liefde. Jylle wat hom een bietie liefde met dood en daad skuldig geblei het, graag God om jylle te vergewe. As hy enig een van jylle seer gemaakt het, vergewe hom, net soos God jou vergewe het. Kan ons dan ook in stilte afskeid neem en dank met vrede. Mag ons broer in vrede rus. Amen. Als daar nou geleentheid gegeven word, vir die laatste eerbetoon, daarna laat ons in die huis van die Here gaan en daar ook die woord van troos in ontvangst neem.
durch das Evangelium, die gute Nachricht, die wir hier auch im Hause Gottes empfangen wollen. Bei herzlich willkommen auch noch hier in die Haus von der Herre. An Gott, die Vater von uns, Heere Jesus Christus, komm all die Lof zu. In seine große Entfernung hat er uns ein neues Leben geschenkt durch die Aufstandung von Jesus Christus aus den Toten. Ter Einleitung hier, lasst uns die erste Liedje singen, so sie die Programm gedrückt. Een mooi foto op die programma, is dit nie? Baie dankie vir allemaal wat bygestaan het in die laaste paar dae, allemaal wat woorde van troos ook oorgedra het, en hier wil ons die woord, die troos van die Here ontvang. Maar ek het iets anders ontvang, so paar dae gelede,
Doch ik heel erg in om de hulp. En Fossi, waar is hij? Daar is hij. En Duits denk ik aan die Liki, einen goldenen Wanderstab, ich in meinen Händen halte. Das Stocke, wat hij zelf gemaakt heeft. Ne? Misschien herken je hem weer. Maar misschien herinner het ook aan die Psalm 23, die Heere is mijn herder. U stok en u staaf, die leid mij en vertroos mij. Zoals ik hem weer zal zien, zal ik aan die Heere denken. Hij vertroos ons. Laat ons staan en voeren met Psalm 23 bid. Die Heere is mijn herder, ik kom niks kort nie. Hij laat mij rus in groen weivelde. Hij brengt mij bij waters waar daar vrede is. Hij geeft mij nieuwe kracht. Hij leidt mij op die rechte paaien tot eer van zijn naam. Al loop ik door die vallei van doodskade weer, zal ik geen boosheid vrees nie, want u is bij mij, uw stok en uw staaf, alle vertroos mij. U laat mij bij een feestmaal aanzet, terwijl mij tegenstanders moet toekijken. U ontvang mij zoals een eregas, ik word oorlaai met hartelijkheid. Uw goedheid en liefde zal mij leven lang bij mij blij. En ik zal thuis wees in de huis van de Heere tot de lengte van daar. Eer aan die Vader, die Zoon en die Heilige Geest, zoals is dit was in die begin, is en steeds zal wees, en van eeuwigheid tot eeuwigheid. Amen. Le mag gerust sit, ons sal nou die levensloop, curriculum vitae, van Sigmund Rudolf Friedrich Benecke hoor. Daarna zal die koor sing. Der Lebenslauf von Sigmund Rudolf. Ich werde es einfach halten. Von Sigmund Rudolf Friedrich Benecke. Sigmund wurde am 1. Januar 1952 als erster Sohn von Friedrich und Therese Benecke, geborene Backeberg, in Papiersburg geboren. Am 2. Januar erhielt er die Nottaufe von Pastor Schwarz. Sigmund kam nämlich als Frühchen auf die Welt. Nach etwa einem Monat wurde er in der Peter-Paul-Gemeinde Lüneburg eingesegnet. Glückliche Kinderjahre verlebte er auf der elterlichen Farm Altflacht. Er war ein eifriger Farmer, liebte Tiere, besonders sein Shetland Pony Alex. Er besuchte die Lüneburger Primarschule ab Klasse 1 bis 8. Man hat früh feststellen können, dass er einen geordneten Lebensstil folgte. Mit seinen Spielsachen war er sehr eigen. Sie wurden weggepackt, wenn Kinder auf Besuch kamen. Am 2. Oktober 1966 hat Pastor Scharlach ihn konfirmiert und gab ihm den Spruch aus Lukas 10, Vers 20 mit. Freut euch aber, dass euer Namen im Himmel geschrieben sind. Nun hatte er auch schon 5 Geschwister bekommen. Elvira, Manfred, Gunhild, Dieter und Heidrun. Die höhere Schule besuchte er in Amsterdam in der Ruhr Landbau School. Nach dem Matrikjahr studierte er Landbau am Technikon in Pretoria. Das Studium dauerte 3 Jahre. In dieser Zeit lernte er Friederike Kahle kennen. Sie heirateten am 16. Februar 1974. Sie wohnten in der Umgebung von Amersfoort auf Benekes Hochfeldfarm Rietpoort. Dort wurde mit Schafen gefarmt. Ihre beiden Töchter Birgit und Claudia kamen in 1975 und 1977 zur Welt. Als Birgit das Schulalter erreichte, sattelte die Familie um auf die Farm Bella Vista, Umgebung Lüneburg. Dort farmten sie mit Ragensberger Rinden. Im Dezember 1978 bekamen sie einen Sohn, Rüdiger. Die 3 Kinder besuchten die Schule Lüneburg. Nach einigen Jahren folgte der Umzug nach Pretoria, wo die Kinder die höhere Schule
oder aber Uni besuchten, eine Ehescheidung erfolgte. Ein paar Jahre später hat Sigmund eine Operation erkannt in die Wilkers Hospital. Da hat er auch Kinder, Fussi, aus der freien Umgebung der Bauerngemeinschaft her entmut. Elisabeth Eis, besser bekannt als Fussi. Fussi hat nach ihrer Echtscheidung mit ihren drei Kindern, Rita, Gerda und Kleinkus, Pretoria getrekt und war verpleegster in die Wilkers Hospital. Op 14 Augustus 1999 het Sigmund en Elisabeth Eis in die huwelik getree. Pretoria het hulle tuiste gebly. Sigmund was werksaam by Medafeeds en later by Alzo. Fossie het as verpleegste aanhou werk in die Wilkers Hospitaal. In 2012 is Sigmund met tongkanker gediagnoseer. Dit was 'n harde slag vir die familie. Een paar maanden later het Rita, Fossie's oudste dochter, tragisch aan hartaanval bezwijk. De jaren wat gevolg het, was een opdraande strijd met Sigmund's behandeling. Sigmund het sy vrouwkie telke male geloof vir haar uithouvermoe en uitstekende verpleging. Einde juni 2008 het Sigmund en Fossie verhuis na aftreeoord in Pietersburg. Waar hy tot by sy afsterwe gewoon het. Hy laat sy vrou Fossie, drie kinders met eggenote en 8 kleinkinders uit die eerste huwelik en 2 kinders met eggenote, 8 kleinkinders en 1 agterkleinkind uit die tweede huwelik na. Ons is dankbaar vir sy lewe, maar loof ons Hemelse Vader dat verdere lyding hom gespaar gebly is. Baie dankie. Wir hören jetzt den Chor, danach das nächste Lied wie im Programm.
Was Gott tut, das ist wohlgetan. Es bleibt gerecht sein Wille, wie er fängt meine Sache an, will ich ihm halten stille. Er ist mein Gott, der in der Not mich wohlweis zu erhalten. Drum lasse ich ihn nur walten. Gnade und Friede von dem, der da war und der da ist und der da kommt. Wir hören den Konfirmationsspruch, Johannes 10, Vers 20. Freut euch nicht darüber, dass euch die Geister untertan sind, freut euch aber, dass eure Namen im Himmel geschrieben sind. Die Annehmungsvers für Sigmund Benike, Lukas 10, Vers 20. Er muss doch jelle nie blei, wie es nicht um na die Chieste helle an jelle unerwerb nie, maar wie es vor all blei, um dat jelle Name in die Himmel opgeschreif is. Gnade und Friede von hom, wat was und wat is und wat kom, uns Heere Jesus Christus. Uns lies hier in die Programm hier achter, rührende Verhale in Gedichte der Erinnerung an Weile Echenot, ja Seelsgenot, Opa, Vater, Bruder und Freund und natürlich auch für uns einmal ein wunderlicher Geloofsgenot von und für die Gemeinde. Darum ist die Gelegenheit für uns einmal bedoeld. Und doch staan die sich in die Mittelpunkt nicht, alhoewel wunderlicher Fotos auf dem Programm prunk. Maar ons Heere Jesus Christus is die middelpunt. Sy woord en sy troos wil ook ons begelei deur die tyd na die ewigheid. Dat nie mense en menslike ervarings in die middelpunt staan nie, is iets wat die disippels destyds ook moes leer, en net so ook ons vandag. Die agtergrond van hierdie vers is disippelskap. Wat beteken dit om met iemand soos Jesus deur die lewe te gaan, om met hom verbonde te wees, in 'n lewende verhouding met hom te leef? En die antwoord is ooglopend. Dieselfde gees wat in Jesus werksaam was, het ook in die disippels kragtige werke volbring. Het Jesus siektes genees en duivels uitgedryf, dan het die disippels ook gedoen. Het Jesus verkondig en mense die goeie boodskap van redding gebring, dan het die disippels dit ook gedoen. Hier kom hulle eendag terug na hulle opleidingssessie en is omtrent in ekstase dat selfs die bose geeste aan hulle onderdanig is. Jesus, Jesus, dis waar wat jy gesê het. Ons het gesag oor demone. Ons kon mense bevry. Ons kon siektes genees. Dit werk! As ek so mag sê, hulle vreugdevuur het opgevlam, dis blydskap. Hulle het, so te sê, gekwalifiseer, hulle het graad gekry, soos studente na jarelange opleiding. Lukas 10 vers 17, ek lees net 'n paar verse voor ons vers. Die 70 het met blydskap teruggekom en gesê, Here, ook die duivels onderwerp hulle aan ons in u naam. Toe sê Jesus vir hulle, ek het die Satan soos 'n bliksem uit die hemel sien val. Kyk, ek gee aan julle mag om op slange en skerpioene te trap en oor al die krag van die vyand en niks sal julle ooit skade doen nie. Maar julle moet nie daaroor bly wees dat die geeste aan julle onderworpe is nie, maar wees liewers bly dat julle name in die hemel opgeskryf is. Hierdie woord behoort ons met ontzag te vul. Jy en ek, ons is geroep om in uiters gevaarlike situasies stand te hou. En die beskermende krag van God sal ons omhul. Maar ons sien ook, die Here is ook nog met ons, nie klaar nie. Destyds, ja, toe weet ons mos, die duivel self moes nog aan die kruis oorwin word. Maar toe Jesus seevierend uit die graf opgestaan het, dit was regtig rede tot feestviering oor sonde, dood en duivel, en binnekort sal ons dit ook op Paasfees tesame met die hele Christendom op aarde vier. Ons sal ons vla laat wapper en ons sal sing van vreugde en versekering, ja,
Christus, u is die Heere. Maar net so ook is vandag, 'n dag van oorwinning, Sondag, Opstandingsdag. Sieg het die doel behaal. Sy lewensreis is voltooi. Die beloftes van die Heere het waar geword. En ons betuig dit, dis waar wat die Heere gesê het, soos byvoorbeeld Jesaja 43, luister maar net na hierdie enkele woorde, so sê die Heere wat jou geskep het, Jakob wat jou gevorm het, Israel, moenie bang wees nie, ek verlos jou, ek het jou op jou naam geroep, jy is myne, en dan hierdie woorde, as jy deur water moet gaan, is ek by jou, deur riviere, hulle sal jou nie wegspoel nie, as jy deur vuur moet gaan, sal dit jou nie skroei nie, die vlamme sal jou nie brand nie, want ek is die Heere jou God, die Heilige van Israel, jou Redder. Is hierdie woorde nie ook op sig van toepassing nie? 2 jaar gelede was Sigmos ook reeds aan die grense van die dood. Ons onthou, hy het verskriklike angsaanvalle gehad, en benauwdheid ervaar, asemnood en pijn. Toe ek daar uiteindelik daar uitkom, het Fossie weer eens alles gedoen om so gemakkelijk as moontlik te laat voel. Dankie vir al die engeldienste wat jy aan hom gedoen het. Ja, hier is wel sommiges wat soortgelyke ervarings deurgemaak het, en ek wens ook julle sal mekaar vind en ook ander aanmoedig wat het werklik beteken om barmhartigheidsdienste te doen. Dankie dat die krag van die Heere deur julle, terwyl dan hier nou, deur jou na sig kon deurdring. En sig het toe ook weer later ander bemoedig en ander versterk. By my besoek praat ons toe oor hierdie en daardie dinge. Toe was daar 'n oproep uit Amerika, het ons gedagtegang onderbreek. Kleinkinders, se pieperige stem was te hore, en het hom merkwaardig laat oplewe. Hallo daddy, grandpa. En hy het vir hulle verseker, hy is lief vir hulle. I miss you. En uitlik, en so het dit aangegaan. Fossie verduidelik toe ook van sy gesondheid, sy hart, en die specialiste sy diagnose. En sig draai toe na my toe en vraag my, weet jy hoe dit voel om so doodsbenauwdheid te ervaar? Nou ja, met so 'n vraag snoeker my jy dadelik. My oë beweeg toe hierdie kant toe en daardie kant toe. Nee, ek weet nie. Maar ek weet van die ene wat presies weet, ons Heere Jesus Christus in Getsemane, wie sy lydensverhaal ons mos nou hierdie tyd van die jaar ook onder die vergrootglas plaas. En ek gooi die bal weer ook na sy kant toe. Kan jy sig glo dat ons Heere Jesus Christus nie slegs van jou angs weet nie, dit nie net aan sy eie lichaam ervaar het nie, maar ook jou in jou lyding ontmoet. Soos Psalm 23 sê, al gaan ek deur 'n dal van doodskaduwee, sal ek nie vrees nie, want u stok en u staaf, die vertroos my. En die vertroosting bestaan juist daarin, dat ons lydingsgemeenskap ervaar, lyding met 'n lang y, suffering, lydingsgemeenskap met ons Heere Jesus Christus. Glo jy dit, sig? En hy antwoord, klink klaar duidelik, ja. En jy weet mos, is nie aldag dat hy klink klaar duidelik praat nie. En ek sê toe ook vir sig, hoe bly ek was, dat ek agterkom, wanneer hy enigszins kan, dan kom my kerk toe. Dit was nou nie laaste dae, ne? Hy het die kruis aanvaar wat die Heere op hom gelê het, dat hy net met 'n halwe tong kon praat, of met 'n kierie deur die gange te wandel. Maak nie saak nie,
Sei plek is saam met diegene wat die teenwoordigheid van die Here soek. Daar sit hy dan, heel voor hier, hier, daar waar julle nou sit. Ne? En tydens die nagmaal, dan wag hy ook geduldig op sy beurt en ontvang die brood en die wyn, die liggaam en die bloed van ons Here Jesus, die lyding en die opstanding. Dis die fees nie slegs ter herinnering aan wat Jesus gedoen het nie, maar ook die fees van die toekoms, ne, die nagmaal. Ek sê toe vir sig, toe ek hom besoek het, klou aan daardie beloftes van die Here vas. Ons sal die heerlikheid van die hemel sien. Vir ons is die koninkryk van God beskore. Wat anders het ons? Ons het 'n paar dokters en 'n paar pille en dank aan die Here vir hierdie hulpmiddels. Maar ook hulle begelei ons net tot by die grense van die dood. Soos ons nou net 'n paar dae gelede gesien het, die hospitaal kan ook net soveel doen en nie meer nie. En ook liewe Fossie moes een of ander tyd sy hand laat gaan. Dis hartseer. Maar wees verseker, ons weet van die ene wat oor die grense van die dood gegaan het. Ons ken hom wat ons reeds vooruit gegaan het, wat ook dan vir ons verseker. Ek het vir julle reeds 'n woning in die hemel voorberei. En ek wil hê, daar waar ek is, my dienaar ook moet wees. Destyds toe ons nog so gepraat het, voeg sig by, soos nie my eie woorde nie, en hy het duidelik gesê, niemand moet my terughou nie. Daar wag 'n groter toekoms op my, as wat ek nou kan sien. Sy asemhaling het swaar gegaan, sich voeg toe by, en soos julle reeds weet, menigte van ons het verwag dat ons 2 jaar gelede reeds moes afskeid neem. Ja, eintlik reeds 10 jaar of wat gelede het medisy voorspel dat kanker hom spoedig sou verteer. Maar nee, die Here het vir sig nog 10 en veral dan juist hierdie laaste 2 wonderlike jare gegun. Julle sal waarskynlik saamstem dat hy elke dag met al 2 arms aangegryp het. Sy rollata het gereeld deur die strate van die aftreeoord gerol, soos hy by hierdie deur ingeloer het en vir daardie mense gewink het. Ons het die geluide van sy stem goed verstaan en hy het 'n volle ja tot die lewe gevind. Sy ma, tante Teresa, getuig dat sig te vroeg gebore was, ons het dit gehoor. Ondergewig, maar sy het saam met hom geveg, maande lang die eerste maande, en sien daar, sy veggees het hom sy hele lewe lang bygebly. Hy het sy naam gestand gedoen, Siegmund, dit beteken beskermheer, oorwinnaar of krag. Inderdaad, merkwaardig en in baie opsigte strewenswaardig. Jesus sou sê, moenie net bly weet dat sig toch 'n volle lewe gehad het met baie ops af, met goeie en rowwe tye nie. Moenie net bly wees dat hy verander in sy kragtige en in sy verswakte liggaam 'n steunpilaar was nie, maar wees vooral verheug dat sy naam in die hemel opgeteken is. Daar was nog 'n woord wat ek vir hom en vir ons almal nou na op die hart lê. Wanneer jy voel asof jy soos Jesus gekruisig word deur die siekte of wanneer die skaduwee van die dood nader skuif sentimeter vir sentimeter, dan skree ook soos die misdadiger langs Jesus aan die kruis, Jesus, dink aan my wanneer u in uw koninkryk ingaan. En Jesus verseker hom toe, daar in daardie kritiese laaste oomblik, vandag nog, sal jy saam met my in die paradys wees.
weil die dag het gekom. En vir jou en vir my ook sal die dag kom, wanneer die skaduwe van die dood sy skrikbewind voer, deur wat ook al, asemnood, of wat het ook al mag wees, motorongeluk, kriminele met hulle wapens, siekte, skree dan die woorde, Here, dink aan my, wanneer u in uw koninkryk ingaan, onthou die woorde. Of, as het vir ons beskore is om rustig die einde tegemoet te gaan, dan maak ook soos Jesus, wat die psalmvers gebid het, Vader, in uw hande beveel ek my gees, laat u wil geskied. Ek moedig julle aan om nog lang oor Zich se lewe te gesels. En weliswaar nie net in die sin dat ons sy streke en sy foute wou uitlig nie. Hy was ook 'n sondaar soos ons. Maar as iemand aan wie die genade van die Here werklikheid geword het, waar die woord van die Here waar geword het, soos die Here vir Paulus ook verseker het, my krag kom juis tot uiting wanneer jy swak is. Maar vooral praat oor hierdie woord, wat vir hom in sy lewe gegee is, wat hom deurgedraai het, wat ook vir ons vandag gegee word. Wees vooral bly, omdat julle name in die hemel opgeskryf is. Daarom neem ons afskeid met die blye versekering, tot ziens, tot weersiens, tot ons mekaar weer sal sien in die hemelse heerlikheid, waar geen traan meer sal wees nie, geen gekreun en geen smart nie, want die eerste dinge het verby gegaan. Kyk, ek maak alles nuut. Amen. Here, dankie vir u woord, wat kragtiger is, wat 'n vrede gee, wat alle verstand te bowe gaan. So mag ook die God ons harte en sinne bewaar, in Jesus Christus, onze Heere. Amen.
Laut uns beten. Herr, dein Wort bezeugt, wir haben einen Gott, der da hilft, und den Herrn, der vom Tode errettet. So hast du, Jesus Christus, auf den Vater gehofft am Kreuz. So hoffen auch wir immer wieder neu. In dem Kreuz, das du uns auferlegt hast. In dem Schatten des Todes bist du das Licht aus der Ewigkeit. Du holst uns heraus, Herr, und machst unsere Füße fest. So bitten wir für uns, die wir noch durch das Leben gehen, danke für das Glaubenszeugen wie auch Siegmund, dass deine Kraft in den Schwachen mächtig ist. Ihre Wurze ist die erste in die Laste, die Beginn in die Ende. Übers Dar fuhrt uns bemende Bruder, geboren was, und ihr soll da noch wie es, wann er uns einmal gesterfet. Üt für Siegmund tätens die Durb ob sein Namen gerub, und um nach Haus zu genehmen. Ich hier fromm die vollmagte Liebe. Uns bitt für dich jene, wat ur sein Verlies trüer. Lad uns daran denk, dat u uns urlede Bruder gesehen het. Leer uns, Heere, dat u Gedachtes nie ons Gedachtes is nie, en dat u weer hoer is als ons ooit zal begrijp. En die besondere bitt uns, Heere, voor ons wat achtergebleid het, en dalk nog ook door een pad van leiding moet gaan. Door die leiding naar die heerlijkheid. Heere, u ken al ons droefhede, maar Heere, geef ons ook een troos wat alle verstand te boven gaan. U geef ons nog tijd. Ons wil dit met al twee handen aangrijp. Wees ons licht in donker tye en ons hoop in hopeloze tye. Dank u, Heere. So laat uns nou ook saam bid, wir beten gemeinsam, Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, im Himmel so auch auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, der auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Der Herr segne dich und behüte dich. Der Herr lass leuchten sein Angesicht über dir und sei dir gnädig. Der Herr erhebe sein Angesicht auf dich und gebe dir seinen Frieden. Amen, Amen, Amen. Die Gemeinde möge sich noch setzen. Jetzt wird noch einige Gelegenheit gegeben, ein Wort des Dankes auch zu sagen. Die von den Familiengliedern haben auch ein kleines Video noch zusammengestellt. Aber ob da noch andere Dankesworte sind, jetzt wäre die Gelegenheit. Fossi, ist da noch irgendein Wort von Dank auf Familie, die da ist? Friederike? Okay, dann soll uns nur noch die Video gehen. Kijk, nicht die Wurde auch der Nachgedachtenis. Technologie ist soms wunderlich als das Werk. Ja. Da kommt jetzt. Ungelukkig nicht auf ihre kleinen Skerm.
Danke für Ihren holden Blick. So soll es sein, ein paar Kinder, die noch nie in dem Vorrat kann, wissen nicht. Familie, also blieb nehmen uns herzliche Grüße auch zusammen nach Amerika und Deutschland, wo in Barele auch all ist. Uns grüßen in den Namen von der Herren. Aber am meisten danken wir Gott für das Leben von Sigmund und ich frage einfach, dass wir für die letzten drei Verse stehen auch. Ich werde einfach jetzt auch noch das Tischgebet sagen. Es ist doch ein paar Erfrischungen, nicht wahr? Ein paar Erfrischungen. Herzlich eingeladen, danach noch ein paar Erfrischungen zu genießen. Herzliches Beileid auch für die Familie. Herr, wir danken dir für die leibliche Speise auch. Uns zur Kraft und dir zum Preise. Amen. Wir danken dem Herrn mit dem letzten Lied. Thank you.